Verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Loof die Heer, sing gelowiges saam. Loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons hom vrymoedig ons Vader kan noem. Ons loof aan die Skepper wat altyd getrou, sy kerk hier bewaar, dit vernuwe en bou. Ons bly inspireer en ons stuur deur sy Gees, om sout en om lig vir die wêreld te wees. Loof die Heer, sing gelowiges saam. Loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons hom vrymoedig ons Vader kan noem. Wat opstaan in ons land, hulle kreet is Jesus, hulle hart is aan die brand, hulle voete is bereid, om te loop waar Jesus loop, hulle harte is bereid, om te glo in God se woord, daar sy nuwe generasie in ons land. Hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam, daar sy nuwe generasie in ons land. Hier kom ons, 'n nuwe generasie. Ons die nuwe generasie, wat opstaan in ons land. Ons kreet is Jesus, ons hart is aan die brand, ons voete is bereid, om te loop waar Jesus loop, ons harte is bereid, om te glo in God se woord, daar sy nuwe generasie in ons land. Hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam, daar sy nuwe generasie in ons land. Hier kom ons, 'n nuwe generasie. Mense wat roep na Jesus, mense wat soek na hom, mense wat roep na Jesus, mense wat soek
sy juk, hy gee vermoeienis die ware geluk. Uit sy genade, liefde en trouw, weet hoe God sy kinders behou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en het berou, sal ek lewe, hy bly getrou. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne stel. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne stel. Op die woord. Laat die mense lag, laat die mense snou, op die woord sal ek gaan. Dis genoeg vir my. Laat die golwe slaan, laat die storms woed, op die woord sal ek staan. Dis genoeg vir my. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne stel. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne stel. Op die woord. Maar die wêreld dink is dwaasheid, op die woord sal ek gaan. Dis genoeg vir my. As almal om my twyfel, op die woord sal ek staan. Dis genoeg vir my. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne staan. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne staan. Op die woord. Woorde bring vrugte, die woorde bring hoop, die woorde bring antwoorde, die woorde leef in my. Die woorde bring vrugte, die woorde bring hoop, die woorde bring antwoorde, die woorde leef in my. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne staan. Op die woord sal ek 'n hart bou, op die woord sal ek uit die boot klim, op die woord sal ek in die vuur staan en die leeukuil binne staan. Op die woord.
Ek wil sommer net van die geleentheid gebruik maak om vir almal van u vanoggend baie welkom te sê. Ook vir Sakkie julle, ons verste gemeentelede wat in Villiersdorp bly, vriende. Sakkie julle kom 'n hele paar keer in 'n maand kom hulle na ons kerk toe gery en dit is vir ons so wonderlik en hulle sê hulle kan nie afskeid neem van ons gemeente nie. Ons het mense wat van verskillende plekke afkom, maar hier's ook nuwe mense by ons sonnaandoggend in die diens. En ek wil vra, is hier enigiemand vanoggend nuut vir die eerste keer hier, want vriende, dis nogal 'n angswekkende ervaring om in die Parel in te kom en is verskillende skole en soms nou nie meer 'n dorpie, is 'n stad en jy weet nie oral waar jy lekker is nie. Ons wil nie hê mense moet in die kerk ook as vreemdelinge deurgaan nie. So enigiemand wat vanoggend vir die eerste keer hier is in ons gemeente. Is hier daar is besoekers, daar is daar nog iemand of wat die eerste keer hier is? Daar bo iewers, daar's nog iemand. So kan ek sommer gou by jou begin asseblief. Wil jy net opstaan en vir ons sê wie jy is en waar jy vandaan is, sê asseblief. Sorry, ek het nie gehoor nie. Okay, ken jy net my vriende? En is julle waar vandaan? Johannesburg. Baie welkom by ons, hoor. Dis lekker om julle hier te kan hê. Dankie dat julle kerk toe kom op julle vakansie. Dis vir ons wonderlik. Nog iemand, hierso is iemand asseblief, as julle vir ons kan sê. Julle het 'n mooi berg ingetrek. Okay, baie welkom vanoggend by ons, hoor. En is julle nog besig om te church op of gaan julle sommer hier bly of gaan julle eers kyk, nê? Nee, dankie vir die eerlikheid, hoor. Maar as ons julle weer hier sien, dan weet ons julle het gebly. So baie welkom ook vanoggend. Vriende, wat moet ons nog doen dat hulle hier bly? Gaan ons vir hulle koffie bring of gaan julle agter vir hulle welkom sê, maar nee, gaan kyk maar ek dink julle gaan baie ver ry nie, hoor. So baie welkom ook by ons vanoggend. Vriende, in die week het ek die voorreg gehad, het ons het dan net ongelooflike skole in die Parel, al ons skole. Vriende, ek weet nie of jy weet nie, maar Parel Wes, Parel Oos, as ons so kan praat, al die skole in die Parel is goeie skole. Jy sal die onderwysdepartement sal vir jou sê, ons het eintlik net goeie skole in die dorp en ons is so dankbaar daarvoor. Maar donderdag aand daar op Koetsenburg was dit 'n groot aand gewees. Dis daai warmste dag. Ek het amper gedink die kinders gaan doodgaan want van hulle het in die son gesit die hele dag, vriende, in daai hitte. En toe was dit die groot prestige geleentheid waar Girls Eye en Boys Eye saam met Parel Gimnasium en saam met Bloemhof en Paul Roos deelneem aan atletiek. En vriende, ek wil net vir julle sê, my seun het altyd gesê daar's kinders in sy klas, pa, hierdie ouetjie hardloop die 100 meter in 10.4 of 10.6 en dan het ek altyd gedink, ag, hy sit so 'n stukkie by, want geen skoolseun kan onder die 11 hardloop. Dit is onmoontlik. Dis mos net so 'n paar sekondes stadiger is Usain Bolt. En vriende, toe ons daar sit, toe is daar van hierdie kinders wat die 100 meter in onder 11 sekondes hardloop. En die jeug en daai massa skole daar en wat saam sing, dit was vir ons ongelooflik mooi. En die goeie nuus is, vriende, dat die Parel se skole het kyk, ons het mos net een gemeenskaplike vyand, die Parel skole, nê? Nee, en ek sal nou nie daai skool se naam noem nie, maar daai skole daar het hulle het laaste gekom. Hulle was nie eens in die prentjie nie, was nie naby ons gewees nie. En dit was tot in die einde kop aan kop tussen Gim en Boys Eye en Girls Eye, maar Boys en Girls het gewen. So die prestige geleentheid, ons gee hulle 'n lekker hande klap. Derek, dit was 'n pragtige geleentheid, hoor. En dankie vir al julle harde werk en vriende, om al hierdie kinders met busse vervoer te kry, want julle mag nie saam met hulle ouers ry nie en hulle die aand weer terug te kry. Dit alleen is 'n wonderwerk. So ons kinders het so mooi gelyk en dit was vir ons wonderlik. So baie dankie ook aan julle. Ek wil graag vir Launa vorentoe roep. Launa Liebenberg, vriende, sy is 'n bekende gesig in ons gemeente, maar sy is ook 'n bekende gesig in die koninkryk, want sy doen ongelooflik baie vir die moslembediening in die Parel, maar ook vir Wessel en my wat in Durban sit en haar verantwoordelikheid en betrokkenheid is vir ons ongelooflik. So Launa, dankie dat jy nooit opgee nie en dankie dat ons net 'n stukkie saam met jou kan doen. Ons luister graag na jou.
Baie dankie Fani. Ja, en as ek hier staan, waar is ek? In die kring. As ek hier staan, dan weet ek is alweer 'n jaar verby, want ek het 'n hele klomp mense vanoggend gesê, is jy alweer hier? Ek sê ja, 'n jaar gelede het ek ook hier gestaan en dan besef 'n mens net hoe die tyd verbygaan. En ek wil net sê, Fani, dit is nie ek wat dit doen nie, dis die Here se bediening, dis die kerk se bediening, dis nie net ons bediening nie, en julle is elkeen deel daarvan. En ek is so opgewonde oor Strooidak, want weet julle wat het julle vanoggend gesing? Op u woord sal ek in die leeukuil gaan. Fani, hierdie hele mense gaan nou betrokke raak by die moslimbediening, want hulle gaan in die leeukuil gaan en hulle voete gaan ook so gaan. Maar in elk geval ek hoop so. Baie groete van Wessel en Lomay, het gaan goed met hulle in Durban. David is matriek en Esma is graad 10. Jy kan nie glo hoe die tyd verbygaan en hulle het 'n klomp uitdagings daar. En hulle sê vir julle baie dankie vir julle voortdurende gebed en finansiële bydrae. Moet asseblief nie ophou nie, ons het dit baie nodig. Plaaslik is ons betrokke met 1 keer in 'n maand kom ons bymekaar om te bid. 1 keer 'n week stap ons in Lady Grace-straat tussen die daaronder na Checkers se kant toe, tussen die moslim winkeltjies. Ons doen gebedsstap daar dat ons baie keer net bid. Baie keer gaan ons by 'n winkel in en knoop gesprekke aan. En dan ondersteun ons ook mans en vrouens wat 'n pad met moslems loop, want jy hoef nie die wiel weer uit te vind nie. Ons is daar om julle hande te vat. En ek wil vanoggend vir jou uitnooi, kom raak betrokke, kom klim in die Here se leeukuil op sy woord. Kom bid saam met ons, kom stap saam met ons, reik uit na jou moslim vriend, kollega of wie jy ook al ken. Want ons lees is each one reach one. As jy net jou klein deeltjie doen vir die koninkryk, vir die Here, dan doen jy die Here se hart. Ons gaan na 'n kort DVD kyk wat ons 'n bietjie uitvind oor wat moslems glo. Die vrou gee vir jou 'n soort van 'n blik wat aangaan. Sy praat van dat die geloof 'n hopelose geloof is. Hulle het nie hoop nie. Sy praat daarvan dat jy gebore word in die moslems. Jy het nie 'n keuse nie, jy mag nie vra nie. Jy word gebore in die geloof. En sy praat dat sy soekend is. En toe, as sy soek, toe die Here aan haar verskyn. En ek sê vir jou baie mense wat saam met ons in die kerke soek, maar daar's baie moslems wat soekend is. As jy net getuig, die Heilige Gees sal oortuig. Begin met vriendskapsverhouding met jou moslim vriend. Gesels met hom, reik uit met hom. Hy wil vir Jesus in jou raak sien. Jy is dalk die enigste Bybel, jy is dalk die enigste hoop wat hy het in 'n hopelose wêreld. Kom raak betrokke, leer uit hierdie DVD. Die Here is baie groter as wat ons kan dink of praat. Dankie Fani. Of the 7 billion people living on our planet, 2 billion are Christian and 2.1 billion are Muslim. 2 different religions with 2 very different points of view. Fatima Divanbegi learned the truth about each of these religions in her search for a genuine relationship with God. On the inside, I felt like there was a huge rock hanging in my heart. I could feel it. I could even tell you what it looked like. I mean, what the size of it was, what it looked like. It was real and it was painful. It was like something that would draw me down and wouldn't let me, live. There was no hope in it. There was no hope for the future. Fatima was raised in Iran as a Muslim. Being a Muslim is not by choice, it's by heredity. So if your parents were Muslims and you're born in that family, you're automatically a Muslim. But Fatima resisted her parents' Muslim faith. At a very young age, I started questioning existence, questioning whether there was a God or not. I would be like spending hours and hours and hours thinking about what would God look like? What would he, where would he be? But traditionally in Islamic culture, you don't ask these questions. They're tabooed. If you start asking questions like these, they will call you faithless. Growing up, the God of the Quran was the only God that Fatima ever knew. He's not a personal God. He's distant and he's a creator. Nobody knows who he is. Nobody knows his nature. Nobody knows his plans. You just know that he cares about morality and, in order to go to heaven, you must do good works. So it's through your good works. As a teenager, Fatima looked for answers in fortune telling and by reading coffee grounds. I did that for a few years. Like I said, I was still searching for God. That practice did not lead me to know God. But still I searched. I had no choice. Something in me would not rest. And finally I came to a conclusion. I said, God, you're either so complicated that I could never know you,
or you're just right in front of my eyes and I can't see you. And so I remember like every day I would cry and ask God to show me himself. And look at the sun. Are you the sun? Is that, is that how you reveal yourself? Where am I supposed to look? Her cry was answered when Fatima says that Jesus appeared to her in a dream. I dreamt that Jesus and I were walking in a rose garden. Gonna make me cry. And we were walking, and in the dream I'm thinking he's a prophet. He's walking and I'm just following, and he said, do you want to come with me? And I said, yes. And I said, and he said, then follow me. And I said, my mind thinking, how would you follow a person who's not even, he was a prophet a long time ago. How would you follow a person and not his instructions? How would you follow? So that was kind of puzzling. Why would he ask me that? Night after night, Fatima had dreams about Jesus, God, and churches. Old churches, new churches, modern churches, And I dreamt that, my mom and all our family are, holding hands and going to the church. Fatima moved to the United States when she was 20. She met a friend from work who told her about Jesus. It was after he accepted the Lord Jesus that he found joy and peace, and those words just popped. And I said, wow, this is good. And he said, every time he receives it, every time they pray for him, he is filled with joy and peace. And I said, oh, I want that. I want the joy and peace, So Fatima went to a Christian church, and a woman there asked her, do you believe Jesus Christ is God? And I said, did he say that? Did he say that he was God? And she said, yes, he says that. I said, sure, I believe he's good. Trust me, I'll find out if he's not. I think of, I'll just find out, things aren't true. But I'm willing to give Jesus a try, definitely. And she said, do you want to pray, salvation prayer? Absolutely. So it was because of I think God had softened me up to the point that, I was soft toward God, and I wasn't, resistant. That night, after years of searching, Fatima prayed to become a Christian. Things just started changing. That heavy, heavy heart, that stone that I could, it was sharp even. I could feel how sharp and painful it was. That was gone. It was completely gone. That night, the Lord just like he took his hand in my heart and took that rock out permanently. The one significant thing that God did for me, that Christ did, was that he put hope in my heart, a permanent hope. And as I got to know the Lord more, of course, the Lord gave me many more dreams just to show that the scriptures were true, that everything I was reading, God was backing them up. Today, Fatima's mother, brother, and 2 sisters are all Christians. Fatima is a real estate broker and studying to be a psychologist. She's also married and has 2 sons. Fatima understands Muslims who are curious about Jesus and those who really don't understand who Jesus is. I would say don't say no just because your parents were Muslims, parents before, your great-grandparents were Muslims, and this is what you're always taught. You need to find God for yourself. He's available. If Jesus says he's God, then he will prove it. All you have to have is an open heart to allow Jesus to come in, and then you will know for yourself if he's God or he's not God. Lona, wat my die meeste getref het, was toe sy so praat in haar droom en Nancy met Jesus en daai persoonlike kontak, daai vreugde, hierdie man wat God is op aarde was en daai wat so ver weg is van die hardheid van die moslim geloof. En vriende, dis hoekom ek volgend voor hier staan, want ek het toe ek 7 jaar oud was, het ek eendag agter in Windhoek by die hoenderhok gespeel, my karretjies, en toe het een van die bure, die werkers in die tuin was 'n wamboe gewees en het hy skoongemaak en ek het na hom toe gegaan en ek het hom gevra maar of ken hy vir die Jesus. Toe sê hy vir my hy het al gehoor van hom maar
hy wil hom nie regtig ken nie, want hy God is te kwaai. En hy wil ook nie, want hy het al van sy ouers gesien, hulle is baie ernstig en kwaai, en hy wil nog nie so daar wees. En sê ek vir hom, nee, jy het dit heeltemal verkeerd, en volgende dag is ek saam met my pa hulle dorp toe, en ek het daar gesoek, tot ek vir hom 'n klein bamboe bybeltjie gekry het. Toe sê ek vir hom, kyk gou hierso, lees gou hierdie vers in jou taal. Toe gee ek vir hom Filippense 4, waar daar staan, wees bly in die Here, wees bly. En ek vir hom die Bybeltjie gee, en ek en nou Samuel het 'n verhouding begin. En elke dag as ek daar agter gespeel het, het hy of vir my 'n karretjie gemaak het, houtyd, of ek het met hom. En die vreugde wat ek beleef het, dat hierdie man Jesus in sy lewe ontmoet het, en hoe dit sy lewe verander het ek gesê, ek wil ewig doen. Ek wil dit ewig vir mense, en dis hoekom ek vandag hier staan. En vriende, dit is ook waar ons hele diens vandag gaan, is om mure af te breek, en om die vreugde te beleef, jy, soos jy vandag hier sit, die vreugde te beleef, elke keer as jy mure afbreek in ons land. Voor ons aangaan, wil ek vra, kom ons gee geleentheid vir die offergawes. Die offergawes, daar is ook geleentheid, dankie. Vriende, daar is van u wat in die week daar by my kantoor by my kom sit of kuier en wat probleme het of krisis het in julle lewe. En as ons deur 'n sessie of 2 gewerk het, dan sê jy, Fani, is dit so maklik? Ek het gedink dis so groot krisis en dis net hierdie manier van dink of so met my kind praat en dit is ek het nie gedink dit is so maklik nie. Vriende, wanneer ek weer na van my kinders toe gaan oor tegnologie en ek vra vir hulle, hier het nou iets op my rekenaar gebeur of hierdie ding of so, hou bietjie jy kinders dop, vra vir hulle moet op die rekenaar vir jou werk op die selfoon hê. Jy kan nie volg nie, jy moet ook nooit vir die vraag vra, gaan stadiger dat pappa net kan sien wat jy doen nie. Ag pappa, jy gaan nooit en dan gat hulle net. Nee, jy moet nooit vir hulle stop nie. En dan ewe skielik poppie goed en ek sê nou waar kry jy hierdie file? Nee pappa, ek onthou, so ek dink ek het die ding delete en
So vriende, vir sommige mense is sommige take verskriklik maklik, waar dit vir jou 'n krisis is. Vir ander mense is ander goed weer maklik. Op hierdie stadium soek ons mense in ons gemeente vriende om vir ons te help met Sondagse eredienste. Omdat mense trek, omdat ons so kwaai pas het in ons gemeente, wil ons meer van mense hê. So ons het op hierdie stadium 3 klankmanne wat ons klank daarbo hanteer. Hulle is wonderlik, hulle is ongelooflik goed, maar ons wil vra, as vir al die jong mense, as die jong mense is wat sê man, ek is goed met klank of ek het so eksamen of ek wil opgelei word. Ons klankmanne is uitstekend goed vriende. Hulle gaan vir jou oplei sodat jy net 1 keer 'n maand hoef te werk. Want ons is nou 3 en dit werk nog nie lekker uit nie. En sê maar soos met Pinksterdienste. So ons kort nog 'n klankman of 2, dan soek ons mense wat die borde, die skerms vir ons kan help. Is jy rekenaarvaardig is al wat ons vir jou vra. Ons het vir Fran op hierdie stadium, vir Maureen en Maritjie, en ons soek nog 2-3 mense. So asseblief vriende, kom help hier aan. Maritjie gaan vir u so touwys maak en jy gaan af en toe net, en sy sal die eerste paar Sondae langs jou sit, beloof sy. En dan vriende, soek ons mense nog vir ons koffiespanne voor. Mense wat kan help Sondag, jy gaan nie elke Sondag weer eens, ons wil jou net so 1 keer 'n maand 'n diens gee, en jy kan ook uitruil onder mekaar. So ons soek hande, so asseblief vriende, die van u wat geroepe voel en sê, ek wil dit kom doen, kontak vir my, of die kerkkantoor, of 'n Frik, wat ons eredienskoördineerder is, hy en Maritjie hiervoor. Baie dankie dat ek dit vir u kan vra. Ons skriflesing kom vanoggend uit Efesiërs 1, vanaf vers 11, op bladsy 251, ons gaan na die skriflesing nog 3 aanbiddingsliedere sing. Ek wil net eers graag vir u die eerste slag hierdie gedeelte deurlees. Efesiërs 1 vers 11 tot 22, die van u wat verlede Sondag in die kerk was, ek het die groot stad Efese vir u gewys, ek het die groot tempels vir u gewys, 'n groot handelsstad na wie toe Paulus, 'n klein gemeentetjie wat daar begin het, hierdie briewe geskryf het. En vandag vriende, gaan ons na Efesiërs 2 vers 11. Nou, die van u wat weet, Efesiërs is ook die boek van die kerk genoem, van die Ekklesia. So as jy iets oor die kerk wil leer, hoe die kerk moet wees, dan gaan lees jy Efesiërs. Goed, Efesiërs 2 vers 11. Hou dan in gedagte wat julle vroeër was, sê Paulus vir hulle. Gaan van geboorte was julle heidene, en julle is onbesnedenis genoem, deur die wat hulle self die besnedenis noem. So, dis so al van skeldname teenoor mekaar gewees, julle is die klomp besnedenis, ons die onbesnedenis. Al is die belydenis, besnydenis net mensewerk aan die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Launa, wat so aansluit by jou vandag, en wat die Here sê, maar as jy nie in Christus is nie, en daai hopeloosheid wat ons gehoor het, dat daai mense, die moslems kan alles reg doen, en hulle kan al hierdie verskillike dade doen, en dit is hoekom baie Christene sê, maar moet ons ook nie so nougesed soos moslems wees nie. Vriende, die antwoord is nee, want ons leef uit die genade uit. Jy hoef nie 'n klomp goedjies reg te doen om by die hemel uit te kom nie. Die Here het klaar na ons toe gekom. Ons leef uit dankbaarheid uit. Vers 13, maar nou is julle een met Christus, Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het. Deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Die wet van Moses met al sy gebooie en bepalinge het hy opgehef, en deur vrede te maak het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nuwe mensheid verenig. Deur sy dood aan die kruis het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap en die twee met God versoen en tot een liggaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God is, vrede ook vir die wat naby is. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die Gees en een Gees vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie meer bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God.
Julle is 'n gebou wat opgerig is op die fundament van die apostels en die profete. 'n Gebou waarvan Christus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebou saam en verrys dit tot 'n heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Net tot sover. Vriende, kom ons sit net so, dan sing ons hierdie volgende 4 aanbiddingsliedere. Ons sing dit aan een vir u 'n geleentheid te gee om regtig stil te raak voor die Here en sê, Here, kom praat vanoggend met my. Here, van die ooste na die weste, van die noorde na die suide, kom eer ons vanoggend die naam. En kom sê ons vir u dat u die almagtige, groote, alomteenwoordige God is. Maar Here, dat u terselfdertyd ook vir ons sê in Johannes 15 dat ek noem julle nie meer my volgelinge nie, ek noem julle my vriende. Here, dat u vanoggend in die wêreldruimte sit, dat u die heelal en die uitspansel van hierdie ongelooflike wêreld, dat u dit in die hande vashou. Maar dat u terselfdertyd in die baarmoeder van 'n vrou gevorm kon word. Here, ons wil dit sommer verklaar vanoggend, ons verstaan dit nie. Ons weet so min van u soos wat 'n rot van die internet weet.
Here, en daarom, omdat ons U nie altyd verstaan nie, sukkel ons baie keer om U te volg. En leef ons met ons eie opgemaakte teologie en kerkbegrippe en ons wil vanoggend vra dat U met ons nuut sal begin. Of ons vanoggend in ons 70s of 80s is, of ons in ons 20s of 10e is, dat U vanoggend met elkeen van ons weer nuut sal begin. Dat U ons, dit wat ons opgebou het, ons dogmas en ons wette, dat U vir ons sal kom stroop daarvan. Dat ons vanoggend kaal voor U sal staan. Ons sal sê, Here, ek weet dat ek op 'n sekere konstruk en 'n sekere manier geleer dink het. In my huis, in die deel waar ek bly, in my kultuur, maar dit kom nie noodwendig van U af nie. Here, kom maak ons geestesoë en ons ore oop. Here, ons wil vir U kom sê, ons is so diep van U afhanklik. En Here, ons wil op geen ander plek wees as op ons knieë by U nie. Want by U is dit die beste. Van die ooste tot die weste wil ons vanoggend vir U kom sê, mag die hele aarde U vanoggend aanbid. Iewers in Afrika, iewers in 'n klein kerkie, iewers in 'n shack, iewers in 'n groot gebou, maar mag mense U naam vanoggend aanroep. Ons wil vir U sê, Here, ons is vir U verskriklik lief, maar dankie dat ons kan vashou in die een waarheid, dat U ons baie liewer het as wat ons ooit vir U kan hê. Kom breek vanoggend die skrif vir ons oop, en dankie dat ons hier by U kan wees. Amen. Vriende, ek weet nie, die van u wat al lank in die Parel is, sal onthou dat daar, as 'n mens by die boulevard langs ry, en jy ry op teen die bult, en jy kom daar by die hoofstraat, by die boulevard kruis. Op jou linkerkant, daar so 'n groot wit gebou, ek dink hulle noem dit die Amberg gebou. En op daai gebou was daar, soos ek verstaan het, verlang was daar een of ander regsgeding rondom daai gebou. En daai gebou het vir baie jare lank, dis nie so lank gelede nie, so onlangs, het vir baie jare lank toegestaan. Die vensters was toe, die deure was toegebou, was net een soliede konkreet gebou gewees, totdat daai saak nou opgehef is en hulle het weer die plek oopgemaak. Nou, daai gebou, terwyl hy so toegebou was, weet ons, was die veiligste gebou in Suid-Afrika. Niemand kan daar inbreek nie, niemand kan by die vensters inkom met die deure en dis hoekom dit so toegebou het. Dis die veiligste gebou in Suid-Afrika, maar is heel moontlik ook die mufste gebou in Suid-Afrika gewees. Het geen reuke, niks ingekom nie, dis 'n muf besigheid, nie die son nie, nie die wind nie. In teenstelling met daai gebou, was daar 'n ander gebou in Stellenbosch, toe ek nog daar gestudeer het. So dis nou in die Arkse tyd, nee, maar daar was 'n gebou met die naam van Mavericks. Die van julle wat die Mavericks kan onthou nie, dis net so in die een kant van Pink Piet, daar tussen die Tom Theater en Pink Piet, daai area, was Mavericks. Daar is van julle wat koppe skud, wat oud genoeg is, nee. Nou by Mavericks, vriende, hulle het daarop geroem dat hulle is 24 uur, 265 dae van die jaar oop. Hoekom? Want Mavericks het nie deure en vensters gehad. So al julle jong studente, dit is 'n ongelooflike plek daai. So jy het geleer tot 3 uur die nag, en as jy te honger was, of wat ook al, dan het jy, want jy skryf môreoggend, jy het lank geleer, dat jy gaan sit en vinnige hamburger geëet, en dat jy die ouens daar gekry wat die vorige aand klaar geskryf het, en dankie sê, dat hulle so lekker geskryf het, nog aan die party is 3 uur, so ons het mekaar gemeet. Maar dit was Mavericks. Mavericks is seker die onveiligste gebou in Suid-Afrika, maar hy het nie deure of vensters nie. Maar is die gebou met die meeste lewe, en die meeste reuke, en die meeste vars lig, en daar was 24 uur mense in lewe gewees. Vriende, jy of ek kan kies. Jy kan of 'n Amberg gebou in die Parel wees, of jy kan 'n Mavericks restaurant wees. Want jy sien, hoe meer jy jouself toemaak, toemaak vir liefde, toemaak vir kinders, want jy weet, die van die wat kinders het, dit is soos om jou eie hart buite jou te sien rondloop. Hoe meer jy jou toemaak vir insette van buite, jou toemaak vir God se stem, hoe meer jy jou toemaak oor jou seer wat jy in jou kinderjare gehad het, want dis maar al hoekom ons toemaak. Ons wil nie weer in daai rooi sone ingaan waar ons so seer gekry het. So nou verwerp ons eerder voordat ons verwerp word. So ons druk mense ver weg, dat hulle nie naby ons kom nie.
So hoe meer jy toemaak, hoe meer mif raak jy binne. En hoe meer vasgevang raak jy en hoe meer knorrig raak jy en hoe meer beduiweld raak jy. En hoe meer sal jy ander mense inhibeer en seermaak. Maar hoe meer oop jy is, vriende, hoe meer stel jy jouself bloot om seer te kry. Want jy gaan mos maar soos iemand wat nou net 'n geliefde hond aan die dood afgestaan het. Jy sê ek wil nie weer 'n hond hê nie, ek wil nie weer so huil nie, ek wil nie weer die deur gaan nie. Maar vriende, die lewe is om maar weer vir jou 'n hond te koop en maar weer die risiko van liefde te waag. So jy het 'n keuse vanoggend. Vriende, in Suid-Afrika ken ons ook almal mure. Want jy bou altyd, of jy bou brûe tussen jou en ander mense, of jy bou mure rondom jou, of hangende van watter gebou jy is vanoggend. In Suid-Afrika ken ons mure, maar baie interessant met mure, vriende, is dat hoe veiliger dit is om jou en in jou gemeenskap waar jy bly, hoe laer is die mure. Maar hoe minder veilig dit is, hoe hoër is die mure. So kom ons kyk gou na 'n veilige area. Marieke sê vir ons daai eerste foto van die PowerPoint opsit. Dis 'n veilige area. Die van u wat nog nie in Amerika was nie, dis die ding wat my die meeste opgeval het in Amerika. Is ongelooflik. Daar's in Amerika is daar nie heininge en niks om nie. So daar's baie keer 'n groot blok soos 'n rugbyveld waarop die huise net so los staan. My honde loop by jou honde rond en ek kuier daar by jou. Daar's nie mure en heininge in Amerika rondom die huise nie. Kom ons gaan nog een aan. Jy sal ook sien in Amerika, vriende, is daar maar net vir mooiheid, sulke houtgoedjies, maar is alles oop. En daar's ook die diewering. Mense voel veilig daar in die meeste areas en daar kan nie ingebreek word nie. Ek kom maar hou, Marietjie. Dan vriende, mure het twee hooffunksies. Die eerste funksie is om jou in te sluit en veilig te hou, nee, agter die muur. Maar die ander funksie is om ander uit te sluit en uit te hou uit jou persoonlike en privaat spasie. Dit is wat mure doen. Met ander woorde vanoggend, goed of sleg vriende, mure isoleer jou van mense rondom jou. Die wêreld is bekend met mure. Ag, ons ken so baie mure. So kom ons kyk na hierdie muur, 'n Marietjie. Ons ken die Chinese muur, nê? Wat mense uit moes hou uit China uit. Duisende kilometer, een van die wonders seker van die wêreld. En 'n vriend van my het altyd gesê, vriende, so sorry as ek nou op tone trap, maar hy het altyd gesê daar's net twee goed wat van die ruimte af op die aarde sigbaar is. Weet jy dit? Die een is die Chinese muur en die ander een is die gapings in 'n Land Rover se deur. Dis al wat van die ruimte af sigbaar is. Vriende, in Israel was daar ook 'n muur gewees om Bethlehem. En daai muur, as jy nou nog na Bethlehem toe gaan, was om die Palestynë daar binne te hou. Sodat hulle nie die res van Israel kon binne gaan nie, om hulle te skei. Dan is daar nog 'n muur, vriende, wat ons ken, as ek gou daai een van die graffiti Marietjie kan kry. Ja, vriende, en hoe meer jy ingehok voel in 'n muur en hoe meer kwaad jy raak, daai is die Berlynse muur, skryf jy aan jou kant die graffiti neer oor wat jy eintlik bedoel vir die ouens aan die ander kant. Dis hoe dit werk met graffiti. So, Save Our Earth staan daar, of jy sal verskillende goed van Gorbachev sê, of wat ook al, hy is so, maar jy skryf dit aan hierdie kant, maar jy praat eintlik van die ouens aan die ander kant van die muur. En hoe hoër die mure, vriende, hoe meer die stereotypes en hoe sterker is die haat wat mense weerskante van die mure vir mekaar het. Miskien was een van die skokkendste mure, kom ons gaan net so 'n bietjie nog aan, Marietjie, daai, ja, u ken al hierdie foto's, nê, van die Berlynse muur, van mense wat doodgeskiet is, van mense wat hulle vingers afgegrawe het, om net by hulle geliefdes aan die ander kant van die muur te gekom het. Ons ken die stories van hierdie mure. Maar vriende, miskien was een van die bekendste mure in die geskiedenis waaruit ons nou lees, was in die tempel van Salomo gewees. In die tempel van Salomo, kom ons gaan aan na daai prentjie toe,
in die tempel van Salomo, vriende, gaan nog so 'n bietjie aan das hy. Het jy gekry dat jy het die allerheiligste het jy daar gehad. En hierdie voorportaal, hierdie voorhof, dit is waar die heidenasies, die Filistyne en die Arameërs en daai klomp ouens, hulle kon daar, want God het vir hulle ook 'n droom gehad, dat hulle hom ook sou aanneem. Maar daar, vriende, op daai muur, Marieke, as jy na die laaste prentjie kan gaan, op daai muur het hierdie gestaan. En dit was 'n klip gewees, wat teen daai muur, en daar is in Grieks nou geskryf, Griekse hoofletters. Gestaan daar 'n groot klipbord om te sê, by hierdie punt, mag geen Gentiles of heidene kom of onbesnedenes nie. Net die Jode mag verby hierdie punt in die tempel gaan. Seker een van die bekendste skeidings van alle tye gewees. Vriende, alle nie-Jode, ek gaan nou terug gaan na die ander prentjies toe, maar alle nie-Jode, vriende, kon net tot by die muur kom, en daar was hierdie bordjie wat gesê het, jy kan doodgemaak word as jy by daai muur kom. En as jy wil weet hoe ernstig dit is, gaan lees bietjie in Handelinge 21 vanaf vers 27, vriende, hoe hulle vir Paulus gevange geneem het en die hele stad in oproer gebring het. Hoekom? Want hy het Grieke in die tempel ingebring. En hy het heel waarskynlik hierdie Griekse gelowiges verby hierdie punt laat bring, want Paulus het verstaan dat daar is nie meer afskeidings vandat Christus gekom het nie. En Paulus, gaan lees dit verder, oor hom gevange geneem het, om half doodgeslaan het. Hy het sy lewe amper verloor, omdat hy gewaag het om 'n muur af te breek of verby 'n muur te gaan. Kom ons kyk na ander denkbeeldige mure reg oor ons wêreld, vriende. Daai is Mexico stad, die grootste stad in die wêreld. En daai is 'n denkbeeldige muur, is net 'n pad waar daar loop. Maar links is al die rykes van Mexico en regs al die arme mense van Mexico. Kom ons gaan nog 'n prentjie toe, Marieke. Hierdie is geneem in een van Durban se voorstede, ook in ons land. Groot swembaddens, tennisbane, mooi hotelle, net aan die ander kant van die muur, plakkerskampe. Vriende, mure bring veiligheid. Maar meestal hou mure mense uitmekaar uit. Vriende, daarom sal u baie beter die gedeelte verstaan as ons dit vers vir vers nou weer lees. So vers 11 wil ek saam met u lees. Wat staan hier? Hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte was julle heidene en julle is onbesnedenis genoem. Dis nou die klomp Grieke met wie hy praat, nê? Deur die wat hulle self die besnedenis, die Jode noem. Al is die besnydenis net mensewerk aan die liggaam. Vriende, Paulus sê hierso, onthou wat julle vroeër was. Julle was vyande van mekaar gewees. Julle het mekaar gehaat. Julle was spreekwoordelik in vanoggend se tema aan weerskante van die muur gewees, die besnedenis en die onbesnedenis. Julle, sê hy vir die Grieke, julle het skeldname vir mekaar gehad. En vriende, hier in ons land, in Suid-Afrika, het ons ook skeldname vir mekaar. Wat mure tussen ons inbring, wat sukkel om die mure af te breek, vriende, en ons moet geweldig baie gesteld wees op woorde wat ons gebruik. Jy kan nooit praat byvoorbeeld van homoseksualisme nie. Moet nooit weer daai woord gebruik. As jy wil iets praat oor homogerigte mense, praat van homoseksualiteit. Isme is 'n siekte of dis 'n skande of is 'n slegte ding. Jy kan nooit, want hier sit mense in ons diens vanoggend wie se kinders gay is. Jy kan nooit praat van homoseksualisme nie. So kry daai woord reg, vriende. Ons kan nie meer praat in ons land van blankes en nie blankes nie. Hoekom? Want ons dink nie oor die woorde nie. Want 'n blanke sê dis die stam, dis die sentrale, dis die regte een. En dan almal wat nie blank is verkeerd, so jy is 'n nie blanke. Ons kan nie daai woorde in 'n tyd waar ons wil mure afbreek weer gebruik nie. Ons kan nie en ons mag nie weer vriende, en ons sê baie keer, ekskuus tog maar, die sogenaamde kleerlinge, ons praat van, jy kan nie van 'n kleerling meer praat nie, vriende. Jy kan nie in ons land meer van die boere praat nie, want niemand, of dis min van ons in die kerk vanoggend wat boer, ek boer nie. Ek is nie 'n boer nie. Ons kan nie meer praat van
soos een van julle wat hier sit vanoggend my gesê het, wat 'n pragtige seun het en baie hard werk en goed doen in sy besigheid, en die ander ouens baie help, en toe stap een van die ouens in die week verby hom en hy kyk hom net so, hy sê, ja, white privilege. Ons kan nie meer dit doen nie. Ons kan nie praat van die dakies nie. En ons kinders op skool, julle sal baie keer sê, ja, maar hulle noem mekaar self dakies of colours. Dis okay, maar jy kan dit nie doen as 'n wit persoon nie, want ons is sensitief oor mure, vriende, wat ons in ons land bou. En daarom praat ons in die Strooidak kerk van wit mense en bruin mense en swart mense, want ons is al drie 'n kleur en nie diskrimineer teen niemand nie. Vriende, so ons het skeldname vir mekaar. Ons het altyd, ek weet nie of u, maar ons het van die Transvaalers altyd gepraat van die soppiekoppies, nê? Want hulle het mos altyd hier by ons na al die gedenkwaardighede in die wynplase gestap en so, dat hulle altyd die kleintjies op hulle koppe gehad, nê, die babietjies. En dan stap hulle nou en dan sê hulle soppiekoppie, staan nie as hulle ingaan by die plekke, nê. So ons gepraat van soppiekoppies. Ons kan nie van soppiekoppies meer praat nie. Of baie van julle sê dit so op 'n snaakse manier. Julle sê die blou bulle. Julle kan nie meer so praat nie. Julle maak mure tussen ons, vriende. In die kerke praat ons van die chosen thousands. Dis nou al die hoofstroomkerke, want in die kerk is die hele leer van die uitverkiesing in die hoofstroomkerke baie belangrik vir jare gewees. So hulle het ons genoem, ons is gevries, ons is baie, en hulle praat van die chosen thousands. En ons praat weer van hulle, van die happy clappies. Vriende, sommige byname is net sulke skeldname wat ons mense weghou van mekaar af. Ek sal nooit vergeet hier op Kakamas het ons 'n juffrou gehad wat vir die Proteas netbal gespeel het aan haar jonger dae, maar sy was verskriklik lank geweest en haar bynaam was 'n satellietspietkop geweest. Nee. Dan het ons 'n ander onderwyser gehad. Hy was baie skeel in sy een oog geweest en sy bynaam was Suidwes geweest. Een oog kyk suid en die ander een wes. Of dan my eie broer, toe hy in hoërskool kom, was sy tande nog nie draadjies gehad, tande was nie lekker nie, en sy sotnaam was Vlakkies geweest of Vlakvat. En hy het sy hele lewe lank met die woord Vlakkies deurgegaan, nê. En dan het ek 'n ou pel gehad op universiteit. Hy was groot geweest hierdie ou, want hy het lekker rugby speel, maar die ou het baie geëet, nê. En sy bynaam was Versadig geweest. So ons kan nie. Dit is tipies van mense, vriende, wanneer ons mekaar skeldname noem, omdat ons mekaar nie ken nie. So miskien moet ek vir julle sê, dat die Australiese uitsaai-koöperasie het eendag, een van die ouens baie probleme gehad, want hy het gepraat oor Rabada, ons cricketspeler en ons bowler. En toe sê hy, van Rabada het ook seker daar iewers in 'n Afrika stad of in armoede iewers groot geraak en 'n hele ding bespiegeling oor hom gehad. En toe het iemand hom die volgende dag baie mooi reggehelp deur vir hom te sê, jy ken nie wie hierdie persoon is nie. Hy was in Jeppe in Johannesburg, een van die smartste skole in ons land, privaat skool. En toe sê die persoon, okay, so hy was 'n B-student en eintlik daardeur gesê, sê nou maar 'n kwota student. Toe sê hy nee, sy pa is 'n baie bekende breinchirurg. So hulle het vir hom betaal om daar te wees. En Rabada is op hierdie stadium die voorste toetsbouler in die wêreld. Net die goed wat ons aan mense koppel, vriende. Wat sê vers 12 verder? Hier staan, in die tyd was julle sonder Christus uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Vriende, Paulus sê, voorheen was julle sonder Christus, ver van Christus af, sonder hoop, sonder God. Julle was, met ander woorde sê Paulus, vriende, vanoggend vir ons, julle was aan die ander kant van die muur gewees. Paulus koppel hoop vanoggend vir my en vir jou hier aan Christus. Vriende, weet jy wanneer is jy hopeloos en hooploos? Wanneer jy sonder Christus leef. Daar tye in jou lewe, vriende, wat daar in jou lewe, dat al ding wat vir jou kan hoop gee, is dat jy in Christus is. Ek het in hierdie week so 'n geval beleef.
Toe Mada en Albie Klein wat in ons gemeente is, sy gee skool daar by Gilsay en Anne Mart en Jannie, toe hulle vir my gebel het en gesê het, Fanie, my pa kry vanmiddag daai groot operasie waarvan hulle gesê het. En oom Willie is 85 jaar oud. Maar oom Willie se aorta het 'n aneurisme waarin hulle dan baie versigtig op die ou end 'n stent moet insit. Maar dan is sy slukgordel is ook stukkend en ook sy asemhaling waar hy moet deur asemhaal. So hulle weet nie wat teen hom eers te doen nie, want elkeen van daai 3 operasies kan die oom se dood veroorsaak. Trouwens, ons het eintlik van hom gaan afskeid neem. Toe ek daar by hom Willie sit in panorama en sy hand vashou en hy lê so en ek sê vir hom, oom Willie, ek sê vir hom, nou gaan jy binne, hulle klaar vir hom slaappilletjie ingee, ek sê, en hulle gaan vir jou begin opereer, ek kon nie regtig vir hom narkose gee nie, hy is te oud, en toe sê ek vir hom, oom, daar is 'n kans dat oom nie meer op hierdie aarde gaan wakker word nie. Toe sê ek, oom, maar in tye soos hierdie is jy totaal uitgelewer is, het jy net een ding, jy kan net aan Christus oorgee. Hy is jou enigste hoop as jy van alle hoop bestroop is. En die oom het so my hand vasgehou en met trane in sy oë en so 'n glimlag op sy mond, het hy vir my gesê, dankie dominee, ek weet. Vriende, wat sê Paulus hier? Hy sê die hoogste muur en die enigste muur is wanneer jy van Christus geskei is. Dis die hoogste muur wat jy in die wêreld kan kry. En weet u waaruit bestaan hierdie skeiding tussen my en jou en God? Dit bestaan uit Satan en sy boublokke van die sonde. Hoe meer ek en jy in die wêreld leef, hoe meer ons aan Satan oorgee, maak nie saak wat dit is in jou lewe nie, hoe meer gaan jy hierdie muur, hierdie ding tussen jou en God ervaar, dat mense sê, ag Fanie, net help ek bid nog net in die plafon vas. Vers 13, vriende, sê verder die volgende, maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het nou naby gekom deur die bloed van Jesus Christus. Maar nou, sê Paulus, vriende, maar nou val die hoogste muur van alle tye, hoër as die Berlynse muur, die grootste muur, die muur, vriende, tussen Griek en Jood, tussen my en tussen God. Jesus se bloed, vriende, moet ons vanoggend vir mekaar sê, vernietig mure. En die oomblik as jy in Christus vanoggend is, vernietig hy ook die muur, vriende, tussen jou en tussen hom. En hy vernietig die muur, vriende, en hy kom tel jou as te ware oor die muur, en hy kom sê vir jou, kom speel hier aan my kant, aan jou Vader se kant van die muur. Maar daar wag nog 'n wonderlike verrassing op my en jou vanoggend. Vriende, deur sy bloed het hy ook Grieke en Jode, en Zulus en Nigeriërs en Amerikaners, het hy oorgetel oor die muur, en speel hulle almal nou by hom, deur die bloed van Jesus Christus. Jesus se bloed vernietig nie net die muur tussen my en hom nie, vriende, maar dit vernietig ook die mure tussen jou en ander mense wat elke dag saam met jou leef. In Christus is ons nou almal een. Daai aangrypende storie die week in die burger, vriende, wat elkeen van ons seker trane in die oë laat kry het, van hierdie jong seun wat op sy fiets ry oor 'n groot veldarea. En terwyl hy ry, toe sien hy daar's 'n meisie en daar's 2 rowers wat kom en hulle wil haar selfoon steel en hulle wil haar seermaak en hierdie ou ry al hoe vinniger met sy fiets. En hy gaan en hy verwilder hulle en hy beklei hulle weg en dat die meisie kan loskom. Dit is kom ons sê dit nou maar in ons term, dis 'n wit seun gewees met 'n swart meisie. En toe hulle hom na die tyd vra, toe sê hy, oom, ek kon net ook so aanry, toe kon ek net sien sy het ons skoolklere aan en niemand gaan een van ons skoolmaats seermaak. Vriende, ek wens so ons kan op 'n punt in ons land kom dat ons nie meer praat van ons en hulle nie. As sy my skoolklere aan het, is sy deel van my. As sy my Jesus se bloed in haar het, is sy deel van my. Vriende, en as Christus nie in jou is nie, en nie mure begin afbreek tussen jou en hom en tussen jou en ander mense nie,
Vriende, gaan daar altyd mure tussen jou en ander mense wees. Gaan jy soos die amber gebou wees, gaan jy met jou seer en jou vermifdheid en jou woede en jou haat, gaan jy sit met jou teenoor ander mense. Jy gaan altyd of te arm of te ryk, of te wit of te swart, of te eenvoudig of te geleerd wees. Jy gaan dit altyd ervaar. Vers 14 sê dit so mooi, kom ons lees dit verder, waar daar staan, Christus is ons vrede, hy wat die twee Jode en nie Jode een gemaak het. Vriende, Christus het nie Jode en nie Jode net een gemaak, sommer net vir oor hulle. Nee, hy was hulle vrede. Hoe het hy dit gedoen? Want hy het sy liggaam vir hulle gegee en daardeur is besnedenis en onbesnedenis oorgetel na sy kant van die muur en kan almal saam met hom speel. Rugby spelers sê dit altyd vir ons, you must put your body on the line vir jou span. Vriende, Jesus het sy liggaam aan 'n kruis gesit vir sy span hier op aarde. Hy het sy bloed gegee sodat die muur tussen jou en hom en tussen jou en ander mense afgebreek kan word. Daarom, vriende, is enige skeiding, selfs skeidings in kerke, daar's soveel denominasies in hierdie wêreld, vriende, is mensgemaakte goed. Dit kom nie van God af nie. Kom ek sê dit volgende vir, as jy vanoggend in Christus is en sy liefde vanoggend in jou leef, kan jy en sal jy mure om jou afbreek. Mure tussen jou en jou broer. Fisies jou broer. Mure tussen jou en jou ma. Al staan daai mure al hoe lank, al is dit oor erfgrond of goed wat jou ma totaal onregverdig was. As jy Christus in jou het, breek jy mure af. Tussen jou en jou buurman, tussen jou en jou stiefma. Vriende, waar Christus is, val mure. Vers 14 sê dit so mooi, maar waar Christus is daar ook vrede. Nee, vriende, jy het reg gehoor, hy gee nie vir jou net vrede nie, hy is jou vrede in die wêreld waarin jy leef. Ek wil vir jou vanoggend vra, ervaar jy vanoggend daai vrede? Toe ek uit oom Willie se kamer stap en hierdie 85-jarige man gaan in vir 'n operasie, toe sien ek die glimlag om sy mondhoeke. Hoekom? Want hy kon niks anders meer doen is om af te gee aan Christus nie. Ek wil vanoggend vir jou vra, liewe Strooidak lidmaat, wie bepaal vanoggend jou identiteit? Aan wie leen jy vanoggend jou ore uit? Aan Donald Trump? Aan Julius Malema? En vanoggend aan jou dominerende baas of ekonome? Weet jy wat sê die woord oor hierdie ouens? Nee, en vir party, dankie tog, maar ons wil nou nie lelik wees nie, maar die woord sê dat hulle sal vandag nog hier wees, hulle is soos gras, en môre sal hulle verdwyn. En jy spandeer jou hele lewe om hierdie baas of om hierdie persoon wat dit vir jou nag maak. Staan net so klein bietjie weg. Vriende, en gaan vind jou vrede in Christus. Ek wil vanoggend vir jou vra, wie of wat steel vanoggend jou vrede? Alle vrede is tydelik, vriende, en maak jou dors so seewater. Alle vrede, status, geld, jou kind se prestasies. Vertel hierdie ou vir my, hy sê, Fanie, ek het gedink dat my seun al van staal 9 af eerste span speel en ek is half voel belangrik in die skool. Hy speel 2 jaar, hy speel kry in 'n week en na skool toe wil hy niks meer van rugby af weet een. Toe skielik kom ek ook agter, maar nou is ek ook nog nie meer so belangrik nie. Vriende, jou nuwe aanstelling, is dit wat dit vir jou vrede gee? Jou sosiale inkringe, jy gaan nooit vrede hê nie. Die enigste berusting en rustigheid wat jy gaan kry, is in Christus. En daarom sê C.S. Lewis dit so mooi, ons moet dit nooit vergeet, die C.S. Lewis sê, moet nooit jou vreugde en jou vrede bou op iets wat jy kan verloor nie. Vriende, aan die kruis het daar 'n nuwe generasie, 'n nuwe spesies op aarde ontstaan. Ek wil begin afsluit. Wat is hierdie spesies se naam? Hierdie spesies se naam is Jesus volgelinge. En daarom, vriende, as ons net hierdie kopswaai kan maak, daarom is jy
en 'n Zulu vanoggend nader aan mekaar as albei van julle Jesus volgelinge is. Jesus hart het, as jy nader aan so 'n persoon as wat jy aan 'n nie-gelowige wit Suid-Afrikaner is. Vriende, en vir jare het mense, luister mooi, aanstoot geneem as ons predikante preek en gesê, maar nou preek julle politiek. Ek neem aanstoot as ons nie die woord van God ernstig neem. En vir Paulus glo in Galasiërs 3 vers 28 waar hy sê, daar is nou nie meer 'n man en vrou nie. Vriende, en moenie laat seker dat die nominasies vir jou vertel die man is die hoof van die huis nie. Mans en vrouens is gedeelde kollegas in die woord. En as jy my nie wil glo nie, kom sien my, dan gaan ons deur daai gedeelte in Efesiërs 5. Moenie glo as jy sê dat Paulus sê daar is nou nie meer man en vrou nie, hulle is gelyk. Daar is nie meer slaaf of 'n baas nie, hulle is gelyk. En dan sê hy, daar is nie meer 'n Jood en 'n Griek nie, almal is gelyk. Sê hy so mooi in Galasiërs 3 vers 28, almal is kinders van Abraham. O vriende, ek sê dit volgens vir u, ek dink in Afrikaans, ek droom in Afrikaans, ek luister Afrikaans. Maar omdat Jesus my identiteit is en my lewenspaspoort is, daarom het ek Zulus lief en Duitsers lief en Indiërs lief. Hoef jy my kultuur van my weg te vat nie, maar dis nie meer ek en hulle nie, dis nou ons in Christus se bloed. Vriende, in hierdie land is ons geleer en het ons baie hoë mure om ons gebou. Jesus wil deur jou en om jou tussen alle mense mure afbreek. Vriende, laat hom toe in jou lewe en kyk hoe vry word jy. Gaan leef nader aan ander Suid-Afrikaners en kyk hoeveel liefde en vryheid jy in Suid-Afrika bring en beleef. Vriende, ek en jy is vry. Vry in Christus. Ons het 'n nuwe paspoort, 'n nuwe reisdokument om oral dag en nag mure om ons af te breek. Nkosi Sikelele Afrika. Nie 'n politieke lied nie, nee vriende, ons Christenbroers en susters in Afrika se lied. Laat Jesus jou oortel na sy kant toe van die muur en dan speel jy met al jou Christenmaatjies, wit, bruin en swart. Ouens wat Zamalek drink en ouens met neusringe, al is dit bloubil neusringe. Kom ons bid saam. Here, dit is wat ons in hierdie tyd vir mekaar moet sê in ons land. Ons moet vir mekaar sê, dit help nie ons kla meer en is negatief en praat van ons en hulle en tipies en gee skeldname nie, nee Here. Vir ons wat in Boysay is, klomp seuns wat vanoggend hier sit, vir ons wat in Girlsay is, vir ons wat in La Rochelle vanoggend is, vir ons wat in 'n Parel Oos of 'n Parel Wes skool is, vir ons wat vanoggend in Laborie is of in gimnasium is. Ons kan nie toelaat dat die trend in die skool deur ander kinders gestel word nie. Ons moet deur ons voorbeeld mure afbreek, stereotypes. Ons wat in Suid-Afrika leef, elke dag, Here help vir ons om mure af te breek deur die bloed van Jesus Christus. Maar Here, ons weet ook dat mense wat hulle self liefhet, dink baie van hulle self en daarom dink hulle nooit aan hulle self nie. Maar mense wat hulle self nie liefhet nie, dink baie min van hulle self en daarom dink hulle 24 uur van die dag net aan hulle self. En daarom, Here, begin dit by ons. Die transformasie, die verandering, die herlewing gaan by ons elkeen begin om elke dag mure af te breek. Sag deur liefde en genade uit te deel. Kom help ons daarmee, Here, want ons sukkel. Ons vra dit in die wonderlike naam van U. Amen. Vriende, kom ons staan. En dan sluit ons af met Elvis Blue, die mooi lied wat hy geskryf het, die seënbede van Elvis Blue. Seëngebed. Here seën Afrika. Kom ons staan en sluit ons af met hierdie laaste.
tot by heelheid en begrip. Oral as ons U om vrede vra, seën land in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer, o Gees, Heilige Gees, daal neer, o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees, kinders van Afrika, kom sing Vriende, maak jou deure en jou vensters oop vir Christus, sodat hy jou help om mure af te breek, en ook nie net tussen jou en hom nie, maar ook tussen jou en mense om jou. Amen.